Fransie Graaf, die generaal van Nakabulle met die steekskoppie, agterna gesit deur McClory. Hy het ondersteuning van McCurry. Hier kan moeilikheid wees. Het McCurry die spoed? Dit lyk wel so en McCurry is oor. Nakabulle trek eerste bloed. Snel wat uithaal James Court agter die rug. Is dit Stoffels wat hom sny? Goeie plettervat in die middelveld. JJ McClory wat voet by kry. Hier kan weer eens moeilikheid wees as hy reg spring. In die hande van die linkervleuel JJ McClory. Sit Nakabulle wat Hakker Kwezi Mkafu. Wat diens doen hier by Novum Rhinos op Hakker. Natuurlik die Griffins verteenwoordig. As hy dryfmaal beweging geen weerstand het van Nakabulle nie. Dis die eerste drie dan vir die Novum Rhinos. Graaf, baie spasie hier voor McCurry, oorslaan aan gee na Austin. Hy's baie gevaarlik is Martin Austin. McCurry aan die binnekant, dis moeilikheid. En McCurry gaan sy tweede drie druk. Willemse, snel, Stoffels, agterlyn beweging, deurgejaag deur James Bangani wat agterna sit. Vir die soveelste keer is McCurry in goeie posisie. Hier kan moeilikheid wees. Bangani wat 'n drie gaan druk. Graaf, steelkant beweging. Martin Austin wat aanslaan. Omgekeerde besit, hier kan moeilikheid wees. Dis waar hy nou is die gevaarlikste is op die teenaanval. Bangani, hy kort ondersteuning. Snel. Hier kom Besuidenhout. Weer slaan Besuidenhout te Bries. Een om te klop met PJ Besuidenhout. Al die pad doellyn toe. PJ Besuidenhout geposisioneer is. Hy gooi die Gary Owen in die lug op. Bangani nie ingeneem nie. Kwezi Mkafu wat wel kan inneem. Weggebars deur die hakker Kwezi Mkafu. Hy het ondersteuning aan sy buitekant. Shiny Willemse, die kaptein is oor van Novum Rhinos. Was weer die man Graaf, kort aangee, White wat deurbars, hy het een om te klop is die sewe flank White. Briljante duikslag deur Besuidenhout. Die lang aangee, Martin Austin. Die voortou terug in die guns van die Nakabulle. Strafskop Novum Rhinos. Tikskopie geneem. Dylan Snell, hy het ondersteuning van Fredericks. Is dit 'n spieelbeeld van laasweek as Fredericks hom agterna sit? Die Buxie Williams is daar, JJ McClory is daar. McClory wat die resies wen. Fredericks, die draam oor die kantlyn. Deur die gejuig van die besoekers Novum Rhinos. Besonderse spel deur die Novum Rhinos. Dylan Snell en Alessandro Fredericks. Geen plaasvervanger vir spoed nie. Onder druk. Diep in hulle eie gebied is dit nou Nakabulle. Belangrike lynstaan wat voor lê vir die Novum Rhinos. Gerank deur Willemse, dryfmaal beweging briljant verdedig deur White. Maar hulle hou bal besit doen die Rhinos. En dan sal hulle oor die doellyn. Meneer Bartman, hy gaan hulp nodig hê hier van sy assistent skeidsregters. Belangrike besluit wat voor lê vir meneer Bartman. Die drie wat toegeken word vir die Novum Rhinos. Christoph Kriel kort aangee van Balen wat aanslaan. Hier kan moeilikheid wees. Het lyk of dit die einde van die finaal kan wees. En dit is die einde van die Castle Super League finaal. En vir die eerste keer in 4 finale is dit die Novum Rhinos wat wegstap met die lauwere. Onverwags kom klop hulle die tuisspan Nakabulle hier op hulle tuiste. Die Rhino skare, die storm die veld. Groot.